Die teel van leeu's in aanhouding is beslis een controversieel onderwerp en die bedrijf is tans in die spervuur. Dr. Paul Boyens het een studie gedoen om te bepaal of hokgeteelde leeu's sal kan aanpas en dus selfversorgend raak in een extensieve systeem soos een wildreservaat. Kan dit bewys word dat hokgeteelde leeu's wel een bewaringswaarde het? Ek gesels nou met hom hierover. Baie welkom. Baie dankie. Dr. Paul, vertel ons net eers meer oor hierdie studie. Teedraai so wat, so 5, 6, 7 jaar, dus seker al 7 jaar terug, is daar een private reservaat gestig in die Waterberg omgeving in Limpopo. En een van die eienaars behoefte was gewees om die groot 5 te vestig op die reservaat, wat natuurlijk die leeuws insluit. Met die soeke na die regte groep of trop leeuws toe nou om te hervestig op die reservaat, het ons afgekom op een groepie leeuws wat bestaan uit 4 wijfies en een mannetjie, wat toevallig uit aanhoudingsomgeving kom, van een teelplaas afkom om het reguit te stel, en ons het toe besluit om hulle vry te laat op die reservaat en te kyk hoe hulle sou aanpas, met die doel om hulle natuurlijk dop te hou, sodat as daar ietsie sou fout gaan, sou hulle ook kon intree. Die studie het toen nou maar daaruit voortgespreid dat die leeuws wel vrygelaat is na een sekere tydperk, wat hulle by ons, ons het hulle eers in een boma gaan sit, vir so 6 weke net om seker te maak dat hulle bietjie kondisioneer en so aan. En na die periode het ons hulle vrygelaat op die reservaat en hulle natuurlijk baie noukeurig dopgehou. Met al die controversie in die leeuwbedrijf en in die bewaringsarena, soos wat het is op hierdie stadium, is dat toe besluit dat het ook een goeie idee is om een studie van dit te maak, aangezien dit iets is wat nog nie regtig in diepte nagevors is nie, en indien wel wat het was, was dit nie volhoubaar gewees nie, met ander woorde die navorsing was nie volgehou nie. So daar was baie min data beskikbaar wat dit aan betref het, en daar het ons besluit dat het ook een goeie idee is om wel te probeer bepaal of daar enige bewaringswaarde aan al hierdie leeuws is wat in aanhoudings is. Ek is onseker oor die getalle, hulle reken enig iets tussen 8000 en 12000 leeuws wat in teelplaas en nog huidiglik gehuisves word. En natuurlijk, soos jy sê, die controversie daar rondom is een emotionele ding. Ek meen, dit is een iconische spesie van Afrika. Dit is iets wat mense van reg oor die wêreld dryf om ons land te kom besoek. So dit is nie iets wat die ou graag een lelike gezicht op wil sien nie. Maar die crux van die saak is dat ons het gevoel dat die volle waarheid nog nie op die proef gestel was. Tot en met die tyd nie. So dit was so in 2017 was die leeuws vrygelaat gewees. En toe in 2018 het ons besluit om die navorsing, die rekordhouding wat ons doen van die leeuws op die reservaat, so bykie meer noukeurig te doen. En in 2019 het dit deel geword van een doktorale studie deur die Universiteit van die Vrystaat. So net om dit so bykie meer van een etiket te gee aan die studie. Jy weet, laat dit nie net kom van een of ander plaasbestuurder af wat sê die leeuws is oké en hulle doen wonderlik en daar gaat jy aan nie. So dit is, ek meen dat doktorale studie is een ding wat deur baie kritiek gaan en dit is een ding wat uit die aard van die saak dier moderators goedgekeur moet word en dier die raad van die universiteit, daar is een ethische code waaraan voldoen moet word en al die soort van dinge. So dit was vir ons belangrik dat het reg gedoen word. En in 2021-2022 toe het ek die doktorale studie voltooi, ingedien, gemodereer, gelukkig geslaag en uiteindelik in 2022 het ons die publikasie, so te sê, vrygestel vir die publiek. So dit is een publieke dokument wat beskikbaar is vir enig iemand. Ja, dit is basis die geskiedenis van die studie. En waar kom die behoefte vir so'n studie vandaan? So die behoefte, kan ek so sê, het nie van my kant afgekom. Ek meen, ek het geen, hoe kan ek sê, financiële investering in leeuwtelerij of in die bewaringsarena of op enige ander grond. Nee, ek is wel een bestuurder van een soortgelijke reservaat, so bewaring leen na in my hart, maar ek was genader deur van die leeuwtelers, kan jy nou maar so sê, individue wat leeuwplaas het,
wat gehoor het van hierdie specifieke leeuws op daardie reservaat wat vrygelaat is, wat uit aanhouding gekom het. En hulle het gevoel dat daar 'n waarde vir hulle dalk moontlik sou wees, omdat daar baie druk op hulle geplaas word om hulle industrie of daardie gedeelte van hulle industrie van kant te maak. Na 'n redelike onderhandeling en 'n klomp gesprekke het ek ingestem om die studie te doen. Wat vir my baie belangrik was, en dit is 'n gesprek wat ons met die leeutelers gehad het, natuurlik ek en my studieleier van die Universiteit van die Vrystaat af, het ons vir hulle gesê dat wat ook al die uitslaa mag wees van die studie, is onafhangend van die uitslaa wat hulle sou wou hê. Jy weet, ons kan nie goed vrystel of bekendstel wat nie die volle waarheid was nie. So my werk was eenvoudig geweest om die leeus te volg vir soveel as moontlik, rekord hou van enigiets en alles wat hulle doen en daaruit 'n teorie saam te stel om te sê of leeus wat in aanhouding geteel was of is, dan nou vrygelaat kan word, selfonderhoudend word, vermeerder en met ander woorde in hakies gesê 'n bydra kan lewer tot die bewaring van die spesie. So ek dink vir hulle was die behoefte baie groot. Ek dink julle is ook bewus van die striwelinge wat op die stadium aan die gang is in die leeuteelbedryf met die departement en minister Krisi wat duidelik gestel het dat sy die leeuteelbedryf wil toemaak so gou as moontlik. Sy het nou 'n paneel aangestel om te kyk wat is die beste manier om van die leeuteelbedryf ontslae te raak uit die Suid-Afrikaanse milieu uit. En vir die ouens in die industrie wat met leeu teel, is dit dalk belangrik dat die bedryf aangaan omdat daar vir hulle finansiële waarde daarin is. Ek meen, dis 'n belegging wat hulle gemaak het jare lank terug. Uit 'n bewaringsoogpunt uit, vir ons en vir myself is dit belangrik om te weet dat die leeu wat wel tans in aanhouding is, dat daar 'n regverdige kans is vir hierdie leeu as die leeuteelbedryf dan nou sou toegemaak word, om 'n veilige vesting te kry. En waar gaan ons met al hierdie leeu heen? As ons met 8 of 12.000 leeu sit, wat doen ons met hulle? Ons kan nie seer sekerlik nie 8 of 12.000 leeu van kant maak nie. Ek meen dit sal baie wenkbroue laat lig in die eerste plek. So waarheen gaan ons met hierdie leeu? As daar dan gesê word van uit verskillende oorde uit word al gesê dat leeu wat uit aanhouding kom nie vrygelaat word nie en nie self onderhouding kan word nie. Wat doen ons dan met hierdie leeu? Dis goed om jy weet goed en wel sê ons maak die bedryf toe. Maar ons het al hierdie diere wat ons nog dan moet omsien. En aan die ander kant van die argument is, as ons sê dat leeus oor Afrika in die moeilikheid is as 'n spesie, hoe kan ons met 'n geruste gewete van 8 tot 12.000 leeus ontslaa raak? So ek dink dit is die behoefte, so ek dink ons verskillende behoeftes uit die twee kampe uit. Maar dis belangrik dat ons moet besef dat daar in die middel van hierdie groot geveg 'n klomp diere sit wat nie gevra het vir enigiemand van hierdie goed wat op hierdie stadium gebeur nie. Ja, dis beslis nie 'n besluit wat ligtelik opgeneem moet word nie. En wat was van die bevindinge van hierdie studie? So ons moes eers gaan kyk, kom ons gee so 'n trekkie terug. So ons moes om die studie te begin moes ons gesê het of gaan kyk het na wat is 'n leeu? Wat sien ons as 'n leeu? Wat weet ons van 'n leeu? Wat doen leeus in die natuur? Wat doen leeus as ek die voorbeeld mag gebruik in die nasionale Kruger Wildtuin wat seker dis die grootste nasionale park in ons land. Jy weet daar's bykans 2000 leeus in daai park. Hoe tree daai leeus op? Wat is hulle sosiale strukture? Wat is hulle jaggewoontes? Wat jag hulle? Hoe gereeld jag hulle? Hoe sorg hulle vir hulle kleintjies? Hoe groei die populasie? So al daai goedjies moes ons na gaan kyk het om te sê, goed, nou het ons 'n basis om vanaf te werk, om te sê, dit is wat ons weet wat 'n leeu is. As ons hierdie leeus dan uit die teelkampe gaan haal of aanhouding gaan haal en ons laat hulle vry, dan moet hulle sekere eienskappe van daardie leeus wat ons as 'n baken gebruik, moet hulle kan naboots. Anders gaan hulle nie oorleef nie. So iets wat baie baie belangrik natuurlik is as jy sê dat 'n spesie enige dier 'n bewaringsvoordeel inhou, moet daardie dier wanneer hy in 'n scenario geplaas word om 'n voordeel aan te bied, moet hy kan groei in nommers. Met ander woorde, hulle moet kan aanteel sonder dat daar ingemeng word, sonder
enige vorm van kunstmatige inmenging van bestuurskant af. So die leeuws moet kan een leeuw wees, en hy moet kan, om te kan aanteel, moet die leeuwse pens vol wees, want enig iets wat onder voet is, gaan nie aanteel nie. Ek denk, dit is so vir baie species, en die nie, allemaal nie. So daar is sekere goed wat ons nou gaan kyk het. Die eerste ding wat ons wel bepaal, wou bepaal het, is, kan die leeuws genoeg self jag, met ander woorde voedsel bekom op hulle eie, sonder enige hulp van die bestuur of van mense van enige aard, sodat hulle 'n liggaamlike kondisie kan hou wat hulle in staat sal stel sodat 'n mannetjie genoeg energie het om met 'n wyfie te paar en sodat die wyfie genoeg energie het en 'n liggaamskondisie het sodat sy 'n embryo binne in haar kan groei of 4 of 5. En dan wanneer sy die kleintjies uiteindelik kry na 110 of 120 dae moet sy vir hulle kan sorg. So sy moet weet hoe dit werk. So wat interessant is van leeuws is dit is die enigste sogenaamde sosiale kat, wat jy nou maar kan sê, in ons natuur. En daardie sosiale struktuur is verskriklik belangrik by leeuws, want dit bepaal dat 'n sekere mannetjie by 'n sekere wyfie uitkom, wat maak dat daai wyfie dragtig word, en dat sy kleintjies kry met ander woorde, dat daar 'n positiewe populasie groei is. En daar is die bewaringsvoordeel in. Maar vir daardie bewaringsvoordeel in plaas te vind, moet 'n leeuw normale gedrag, of sogenaamde normale gedrag kan tentoonstel. Ons het vir ons 5 teorieë gaan stel, die mense is welkom om die theses te gaan lees, wat ek geskryf het hieroor. Dit is vrylik beskikbaar, as jy dit op Google gaan soek, dan sal jy dit kry. En ons het die leeuws teen elke liewe een gaan meet. En op die einde van die dag was dit vir ons baie duidelik geweest dat die leeuws wat uit aanhouding uitgekom het, heeltemal in staat was om te jag. Dis die belangrikste ding, want as daai leeuw vir, kom ons sê, 30 dae nie kon jag nie, sou hy nie kos gekry het nie, as hy liggaamskondisie verloor het, en dis so half 'n sneeubal effek, en uit die aard van die saak sou die leeuw dan nou gevrek het. Wat interessant was in die studie is, net om so 'n bietjie agtergrond te gee, is die leeuw mannetjie was omtrent 10 jaar, hy was net so oor die 10 jaar oud gewees, toe hy vrygelaat is op haar reservaat, en die wyfies wat ons saam met hom vrygelaat het, daar was 4 wyfies gewees, hulle was so 2,5 jaar oud gewees, hulle was so op die punt van geslagsrypheid, as jy dit nou maar so kan verduidelik. En ons het hulle saam in een kamp gesit, voordat hulle na ons toe gebring is, om seker te maak dat daar 'n sosiale aanvaarding is, in die eerste plek wat belangrik was. En toe moes ons gaan kyk het, as ons hulle gaan vrylaat op hierdie 22.000 hektar, of hulle daardie sosiale struktuur gaan hou, daardie sosiale aanvaarding moet bly. En hoe belangrik was daardie sosiale aanvaarding gewees vir hulle oorlewing? So, wat toe nou gebeur het is, ek denk so 14 of 13 dae, nadat ons hulle vrygelaat het op die reservaat, nou is hulle op hierdie wonderlike 22.000 hektar, as al die verskillende prooi spesies wat hulle kan vir hulle self gaan vang, en binne 13 of 14 dae het ons die eerste keer waargeneem hoe hulle self gejag het. En die eerste ding wat ons gesien het wat hulle gejag het, was 'n volgroeide, baie mooi kudu bul gewees, wat hulle plat getrek het. Jy weet, en dit is klaar in homself, is dit iets merkwaardigs van 'n leeuw wat nog nooit in 'n situasie was waar hy 'n groter area as 1 hektar tot sy beskikking gehad het. Hy het ewerskielik 22.000 hektar, hy moet self sy kos gaan soek, en hy moet ewerskielik besef dat hierdie ding wat hy verby hom loop, moet hy kan vang, kan doodmaak en dan kan eet, anders gaan hy nie homself nie oorleef nie. En daar was geen ander leeuws op die reservaat gewees wat hierdie inligting so te sê kon oordra nie. So daar was geen sosiale leer gewees vir hierdie leeuws nie. Daar was geen manier wat hulle kon hoor of praat met iemand, 'n ander leeuw wat vir hulle sê, luister, jy moet nou so bekruip en jy moet die wind gebruik en kyk dalk na die son in die bokse oos, kyk, jy weet, daar was niks van daai informatie oorgedra in hierdie leeuws nie. Dit was 'n absolute instink van daardie leeuws om te weet dat hierdie prooi moet gevang word. Hoe dit gebeur het, kan ek jou nou nie sê nie, ons het daar aangekom toe hulle klaar besig om die ding, om die kudu te eet. So dit was klaar 'n merkwaardige punt gewees. Die tweede ding wat gebeur het is, die leeuws was vrygelaat so middel tot einde januari 2017, as ek nou mooi moet dink. En by omtrent my maand, 2017,
toe het ons achtergekom dat een van die leeuwwijfies, wat in die familiegroep nou was of in die trop was, het begin wegbreek. So ons het al baie minder gesien en sy was nie meer saam met die ander gesiene gewees nie. En dit het toe baie vrae opgebring. En na lang gesoekery en 'n gespookery het ons al gekry en saam met die eerste werpsel kleintjies wat gebore is. Ja. Wat merkwaardig is daarvan is as jy in gedagte hou die dragtigheidsperiode van leeuws is so 110 dae plus minus. So met ander woorde, daar die leeuwwyfie het dragtig geword nadat sy uit die bome uit vrygelaat is. Met ander woorde, in 'n vrye omgewing, in 'n ekstensiewe stelsel, het sy dragtig geword, 'n skuilings gaan soek vir haar welpies om hulle veilig te hou wanneer hulle gebore is, en sy het vir hulle gaan sorg. So dit was klaar die baanbreker gewees, om te sê dat hierdie leeuws het daar se kans. Jy weet, nou moet hierdie kleintjies groot word, en daardie kleintjies moet aan dieselfde hoe kan ek sê, hulle moet aan dieselfde kondisies blootgestel word, sodat hulle ook die geleentheid het om op 2,5, 3, 3,5 jaar oud die wyfietjies te kan dragtig word, sodat hulle dan, wat ons praat van 'n F2 generasie, te produseer. En sodra daai F2 generasie gebore word, verskoon, dan sit jy met 'n scenario waar ons kan sê, goed, hierdie aanvanklike 5 leeuws, het vir ons 'n bewaringswaarde gehad, want nou het ons 'n positiewe populasie groei, en ons het 'n wisseling van genetica, en ons moet, daar is nog steeds, dit is belangrijk om te onthou, 22.000 hectare is nie so groot as wat die plek kan wees nie, so daar is nog steeds goed wat moet bestuur word, binnen die dynamika van die leeuwpopulasie. Bijvoorbeeld, ons moet seker maak dat daar nie inteling plaasvind nie, so as daar een mannetjie is en sy dogters word geslagsryp, en daar is nie ander wyfies wat op hitte kom nie, en daar is nie 'n ander mannetjie wat hierdie wyfies kan dek nie, dan gaan hy, dit is 'n natuurlike proses, hy gaan sy dogters dragtig maak. So daardie gedeelte moet bestuur word nog steeds, en dit is so vir enige wat nou deesdae na verwys word as 'n klein reservaat. 'N Klein reservate word geklassifiseer as enige iets kleiner as 100.000 hektaar. So daardie elemente moet nog steeds bestuur word, en dit het ons wel bestuur op die reservaat. So die F2 generasie wat gebore is op die reservaat is 100% normale leeuws. Hulle genetica is so divers as wat jy kan kry, want daar is, ons het monsters van hulle geneem van, jy weet, wanneer hulle nou onder verdoving is, natuurlijk het ons van hulle stertare gevat en so dat ons 'n DNA profiel of 'n DNS profiel van elke leeuw kan bou, om seker te maak dat die genetica op die reservaat reg bestuur word, sodat daar nie inteling is nie. Die F2 generasie is 100% normale funksionerende leeuwpopulasie op sy eie. Ek dink dit is die kruks van die saak. Jy weet, dit is wat vir my belangrik was van die studie, is om seker te maak dat ons sien nie dat dit gebeur nie, maar of dit gebeur en hoe gebeur dit. Wat het ons geleer van leeuws? Ek meen, toe ek en jy groot geword het, ons is omtrent seker dieselfde ouderdom, ons is geleer op die TV-programme en die dokumentêre wat jy gekyk het, jy het seker goed geleer van wat 'n leeuw is en wat 'n leeuw doen. Leeuws kom in troppe voor, die mannetjies loop een kant, hulle maak hulle eie familiegroepies, en dan gaan hulle en hulle neem hierdie trop wyfies oor, en dan teel hulle aan, en dis hoe die genetiese verspreiding werk in die natuur. En daardie scenario moes ons dophou en rekord van hou, om seker te maak dat ons nie ietsie mis nie. Dit is regtig baie interessant. En sê vir my, dink jy dit kan bydra tot die bedryf se geveg om die teling van leeuws in aanhouding te behou? Dit is 'n moeilike vraag om jou reguit te beantwoord, want ek dink is 'n baie ek dink daar kan 1000 antwoorde op daai vraag wees. Soos ek vroeër gesê het, minister Krisi het reeds besluit dat sy die leeuteelbedryf wil stopsit. So sy het reeds eintlik besluit dat sy dit gaan stopsit. Sy het nou 'n paneel van 8 of 10 kundiges aangestel om te bepaal hoe gaan ons die bedryf toemaak ten bate van die wat geïnvesteer het daarin en die leeuws wat binne in die bedryf sit, die 8 tot 12.000 leeuws. So of een eenvoudige studie die minister van plan gaan laat verander, kan ek nie vir jou sê nie. Ek kan nie namens al die besluit neem nie. Al wat ek nou kan doen is ek kan gaan raad gee, gaan sê wat ons bevind het, en ek kan vir hulle sê dat dit wel moontlik is dat die van hierdie leeuws wat in die teelbedryf is, kan benut word
om bewaringsverskil te maak vir die spesie op 'n kontinentale basis. Nie net in Suid-Afrika nie. Onthou, Suid-Afrika se leeu is nie in die moeilikheid nie. Suid-Afrika het nagenoeg 3,5, ons is nie 100% seker nie, 3,5 tot 4,000 leeu wat in ekstensiewe sisteme rondloop. En ons is een van 5 lande in Afrika wat 'n positiewe populasiegroei getoon het oor die laaste 10 jaar. So Suid-Afrika se leeu is nie in die moeilikheid nie. Inteendeel, ons het te veel leeu in Suid-Afrika. Daar is nie plek vir al die leeu nie. Die private reservate in Suid-Afrika wat leeu huisves is, ek dink die laaste getal was 56 reservate, private reservate. Dit is afgesien van nasionale en provinsiale parke. So daar 56 van hulle wat leeu het. En soos wat die leeu aanteel, word hulle al hoe meer. Nou is al nie meer plek om die leeu in te skuif nie, want natuurlik het 'n reservaat het 'n draagkrag van leeu. Anders, ek meen, daai goed het 'n enorme finansiële implikasie op enige reservaat. Die hoeveelheid wat hulle vang, jy moet seker maak dat dit wat die leeu vang en opeet, is minder as die aanteel op jou prooibasis. En nou het jy nie net leeu nie, jy het luiperds en rooikatte en jakkalse en jagluiperds en al die ander goeder eet. So, dis 'n baie fyn bestuursbalans wat gehandhaaf moet word. En dis baie belangrik. Maar op hierdie stadium is leeu uit die private natuurreservaat uit, het nie 'n heenkome nie. So, waartoe gaan ons met hulle? Jy hoor wat ek sê. So, en nou sit ons met die 8 tot 12.000 leeu wat aan aanhouding is, waar almal of baie mense besonders ontsteld is oor. En in baie gevalle, of in sekere gevalle, met goeie rede, daar is natuurlik 'n kriminele element in die bedryf. Kom ons wees dood eerlik daaroor. Daar is 'n kriminele element in die leeuteelbedryf, in die predatoorteelbedryf, en in die tweedehandse motorverkoopbedryf, en in die huismousbedryf, is daar kriminele elemente. Maar of dit 'n rede is om 'n hele industrie, of 'n sektor van 'n industrie, toe te maak, dink ek nie is heeltemal regverdig nie. So, kan ons op 'n sinvolle manier die leeu wat in aanhouding is, gebruik, benut en 'n verskil maak in lande in Afrika wat werklik in die moeilikheid is, waar leeu uitgewis word op hierdie stadium. Daar's sekere lande in Wes-Afrika waar daar vir 'n hele land minder as 3 leeu oor is. So, jy weet, daar is 'n verskil om te maak hier so. En dit is iets wat my baie opgewonde maak uit die studie uit. Jy weet, die studie se doel was nooit gewees om die teel van leeu te regverdig nie. Ons het 'n geleentheid gehad waar daar toevallig, hoe kan mense dit nou baie mooi verwoord, leeu wat in aanhouding geteel was, vrygelaat is. So daardie geleentheid het oor ons pad gekom en ons het dit benut om te kyk of daar regtig 'n groter doel is binne in hierdie industrie. En ek dink dit moet benut word en ek hoop dit is 'n boodskap wat ons by die departement en by die minister en by die paneel wat die besluite neem gaan kan uitkry vroegtydig voordat daar besluite geneem word wat noodwendig onkundig of oningelig gaan wees omdat hulle nie al die inligting tot hulle beskikking het nie. Dr. Paul, ek sê vir jou baie dankie en baie sterkte. Baie dankie, Deirdre. Daar het julle dit was Dr. Paul Booyens.